Hallo al die liewe maatjies. Welkom by Juffrou Sonskyn. Ek is so bly julle almal kuier so lekker hier by ons saam met ons. Dis Juffrou Sonskyn tyd, maak jou reg vir jou lyd. Ons gaan sing en dans, ons almal staan 'n kans. Ons gaan op en af en ons hou van lag. Juffrou Sonskyn groet, ons moet die maat gaan soek. Kyk, kyk links, kyk, kyk regs. Klap julle handjies, stamp julle voetjies. Is julle reg vir poppekas, maatjies? Dis storietyd. Skuif gou nader. My naam is Ella Eend. Ek is op soek na een van my maatjies. Het julle hom dalk gesien? Sy naam is Timmy Tier. Kom ons roep almal gou-gou en ons soek almal gou saam vir Timmy. Is julle gereed, maatjies? 1 2 3. Timmy! Timmy Tier! Timmy, is jy hier? Timmy! Hallo, liewe Timmy. Timmy, groet jy dan nie vir my en vir die maatjies nie? Los my uit, Ella Eend. Ek is nie lus vandag om vir julle te groet nie. Ag, sies tog, Timmy. Hoekom is jy dan vandag so hartseer? Ek was vandag vir die heel eerste keer tierskool toe en almal het net vir my begin lag omdat ek swart strepe het. Maar Timmy, al voel 'n mens hartseer, groet jy steeds jou maatjies as jy hulle sien. Maar Ella, het jy dan nie gehoor toe ek sê ek is nie lus vir groet nie? Maatjies, ons weet Timmy Tier se hartjie is baie seer. Maar dink julle dis mooi maniere om nie jou maatjie te groet as jou hartjie seer is nie? Ek, Ella Eend, voel ook baie keer so 'n bietjie hartseer. Maar my mamma het vir my geleer dat mens nie jou maniere by die huis vergeet omdat jou ou hartjie seer is nie. So, Timmy, ek, Ella Eend, is jou beste maatjie en ek wil vir jou help om beter te voel en elke liewe dag jou maatjies te groet. Het jy geweet, Timmy, liewe Jesus het vir jou uniek geskape met jou strepe en al. Ek, Ella Eend, kan my nie voorstel om jou te sien sonder strepe nie. Ai, o Ella, ek het nou nog nooit so daaroor gedink nie. Oh, ek voel sommer nou weer 'n bietjie beter van dat die maatjies en vandat ek vir jou ook gesien het. Oh, jammer maatjies en jammer Ella Eend. Dit is mos mooi maniere om jammer te sê, né, maatjies? O, gits, maatjies, ek sien dis al so 'n bietjie laat. My mamma gaan seker maar ook vir my begin soek. Ek sal maar moet huiswaarts keer. Totsiens, maatjies. Totsiens, Ella Eend. En dankie vir jou vriendskap. Tot volgende keer, maatjies. Julle moet soet wees. En bly wees om mekaar te sien. En een dingetjie gou-gou. Maak nie saak al is jou hartjie seer nie. Jy moet altyd groet. Tot volgende keer. Dankie vir die saamkuier. Ons is besig met 'n nuwe storie. Sien julle binnekort. Totsiens, maatjies. Totsiens, Timothy.